Welkom by NG Gemeente Jeffreys Bay. Ons glo dat God ons golwe van liefde en lig vir 'n wêreld in nood maak. Mag jy hier tuis voel. Kom ons kyk na hierdie week se afkondigings. Goeiedag vriende, ons nooi julle graag uit na die 14de Junie hier by NG Gemeente Jeffreys Bay se kompleks kampus waar Franna Benadi vir ons 'n aand van lofprysing, aanbidding gaan aanbied. Ek het al die voorreg gehad om saam met hom by die musiekfees by Lombardini ook dan 'n bediening te kon gedoen het en dit was regtig uitstekend. Ons nooi elkeen van julle ook uit van 'n wonderlike aand. Kom ons kyk ook na Franna se uitnodiging waar hy jou persoonlik ook uitnooi na hierdie geleentheid. Kompleks Kampus, 14 Junie, 5uur. Hier, ons sien jou daar. Hallo al julle kosbare mense, Franna hierso. Jo, ek geniet die toer hier in die Kaap verskriklik baie. Hierdie Weskus toer wat eintlik in die Vrystaat gaan eindig, so dis ek maak 'n Kaapse draai. Ek is op die oomblik hierso in Montetjie rond se omgewing by my swaar hulle, kuier baie lekker. Maar ek wil gou net vir jou deurgee, die 14de Junie sing ek 5uur die middag by die Kompleks Kampus NG Kerk Jeffreys Bay. Ek nooi jou om soontoe te kom. Kom kuier lekker saam, kom kry 'n bietjie hoop vir môre en sing lekker saam. Kom ons gaan net lekker familie wees. Onthou dit, moenie vergeet nie. NG Gemeente Jeffreys Bay, 14 Junie, 1700 uur. Dis 5uur die middag begin dit al en dan gaan ons lekker saam kuier. Moenie vergeet nie. Ek hoop ek sien jou daar. Blessings. Bye. Gemeente, ons sien so uit vir die Seefees. 20 Junie hier by NG Gemeente Jeffreys Bay se kompleks kampus. En dankie vir elkeen se skenkings, almal wat betrokke is, almal wat reël. Dit is regtig, dit gaan 'n groot fees wees. Asseblief kom en kom ondersteun hierdie dag. Bring sommer jou buurvrou, jou buurman en ook jou skoonma saam vir hierdie geleentheid. Seefees! Dan met ons kuierdiens die volgende dag, die Sondag, het ons nie eredienste by De Gama en Paradys Strand nie. Ons het net 'n erediens hier by die kompleks kampus om 9uur. Ons nooi julle uit vir die geleentheid, hoe dit gaan werk. Julle sien nou, hier is 'n klomp stoele. Die stoele gaan weg wees, daar gaan 'n klomp tafels wees. Ons gaan nie veel opruim na die Seefees nie. So jy bring jou kampstoel saam. Indien jy nie 'n kampstoel het nie, daar bo op die galery is daar plek vir julle om te kom sit. So ons sal ook stoele beskikbaar hê vir julle om te kan gee. Dan gaan jy vir jou en jou gesin 'n mandjie saambring. En binne daai mandjie is natuurlik vir julle kos wat julle na afloop van die erediens saam met mekaar kan geniet en ook eet. Daar gaan ook, as daar enige iets van die Seefees oorgebly het, gaan ook dit verniet uitgedeel word, alle kosse. So jy's ook welkom om daarvan ook te kom kry. En dit is 'n dankie sê geleentheid. Ons gaan woord bedien waar die volle leraarspan natuurlik betrokke gaan by wees met die bediening daarvan. Ons gaan saam die Here se naam groot maak met lof en aanbidding en dan gaan ons ook saam nagmaal gebruik. En ons nooi julle uit vir daardie geleentheid op die 21ste Junie om 9uur by die kompleks kampus. Dit gaan 'n wonderlike fees van dankie sê wees om vir die Here net die eer te kan gee vir wie hy is en wat hy ook hier in die gemeente mee besig is. Ons nooi jou uit. Ons sien jou daar. Indien jy 'n gebedsversoek het, stuur 'n e-pos na gebed@ngkjeffreys.co.za en ons bid saam met julle. Mag die week se diens vir julle geseënd wees en mag julle geseënde week hê.